Dit lyk soos 'n gewone mulcher, maar die masjien het tungsten carbide tips op wat baie dieselfde is as die wat jy nou sal gebruik by hierdie road milling masjien wat 'n teerblad sal optel. So hulle gebruik daai tegnologie op 'n rotor om aan die klip fyn te maal. Right, so hierso waar die ripper nou deur is, het hulle 'n paar klippe gepak. So as ek net kan byvoeg, die ideaal is nou nie om in heeltemal sulke droë omstandighede te werk soos dit is vandag het nie. Julle sal sien die masjien gaan geweldig baie stof maak. So normaalweg sal jy wag tot jy so 'n bietjie reën gekry het of 'n bietjie besproeiing het voordat jy dit doen. Maar jy wil nou vir my sê hy gaan daai klippe fyn maak. Jy moet maar kyk, Choopie, dan sê jy vir die span wat daar op die paviljoen sit. So die werksdiepte is verstelbaar. So hy gaan nou 50 mm in die grond in en dan dit wat bo-op en in die grond is, dit kap hy fyn. Dis reg. So die idee is dat jy na die tyd 'n egalige saadbed het waarin jy jou dekgewas en jou boordvloer kan plant. Hy is al in die klippe in. Jy sal dit maar net nie hoor nie. Eers amper. Jy hoor net so bietjie van hy. Maar kyk, hy maak vir hom fyn, hè. Hy maak vir hom ekstra fyn. So jy ding wil fyn hê, dit is wat jy doen. Dis reg. Jy sal weinige klip kry wat groter as 'n golfbal is agter die masjien. So hierdie is basically die grootste size wat jy dan nou kry. Dis reg, ja. Van die dag. Ja. En dan net laaste ding, sizes. Wat se sizes kry mens om alles? Verskillende wytes van 800 tot 2 meter, 800 mm tot 2 meter wyd. Uitstekend. Willem, baie baie dankie.